Hierdie week in Oppie Stoep. Dan sê jy, jy het die hamer. Aanbieders Pietman Geldenhuis en Andries Vermeulen kuier saam met Arno van Sail van Springbok en Elias P. Nel van Kraaifontein. Hy weet niks van Mouter Karafie. Ons ontmoet ook vir Dr. Gert Kotse van Namakwaland. Die ander man se vroue ruik so lekker. En myne ruik net na wieks. Kom lag lekker saam by Oppie Stoep, die tuiste van storie vertel in Afrikaans.